Groete vanmôre in Jesus wonderlike naam. Die naam bo alle name, die naam wat red en verlos en vrymaak, omstandighede verander, lewens verander. Die naam waarin ons ons hoop en ons heil kan vind. Dis die naam van Jesus. Amen. Die gedeelte wat ek vandag met julle wil deel is oor waar Maria by Elisabeth kom. Die woord van die Here sê dat toe Maria by Elisabeth kom, het die kindjie in Elisabeth opgespring. Amen. En Elisabeth het aan Maria die erkenning gegee van wat sy in haar besit het, van wat sy binne in haar gedra het en saam met haar gedra het. Amen. En dit is genaamd die Heilige Gees en Jesus die kindjie wat in Maria was. Ek wil vandag met u praat oor watter teenwoordigheid bring ons watter teenwoordigheid bring ons wanneer ons by ander kom. Amen. Is dit 'n teenwoordigheid wat ander aantrek? Is dit 'n teenwoordigheid wat ander sê, maar ons wil nie jou laat gaan nie, ons wil hê jy moet nog bly? Of is dit 'n teenwoordigheid van wat soms mense sê, ons wil nooit die persoon weer sien nie? Amen. So een iets is belangrik en dit is ons persoonlikheid. Dit is ons optrede. Baie maal is ons kinders van die Here, maar ons persoonlikheid en ons gedrag sit baie keer mense af. Amen. En dis nie soseer jou preek en jou bediening van die woord nie, maar dit is jou gesindheid wat ons aan mense en die wêreld openbaar, waardeur siele gered kan word. Die wêreld kan alleenlik sien dat Jesus in ons is wanneer ons 'n goddelike gesindheid het. Amen. Paulus sê dat ons moet 'n lieflike geur afgee. Ek wil vandag vir iemand sê, kom laat ons die persoonlikheid van Jesus, laat ons dit uitbeeld aan die wêreld. Die woord sê dat Maria was vir om en by 3 maande was sy by Elisabeth. Met ander woorde, wat die Here vir ons sê, is dat wanneer jy waarlik die Heilige Gees in jou het en 'n draer is van die Heilige Gees, dan sal mense, hulle sal van jou hou, omdat die gesindheid wat jy dra is van die Here. Daar sal 'n aantrekking wees. Ons sien dat heuning, dit trek bye aan. Met ander woorde, die Heilige Gees wat in ons is,